Het lijkt van je een goede morgen is aan die orde van die dag. Yes, it's a very good morning in Namibia. A little bit chillos though, wouldn't it? Ek het vanoggend opgestaan en ek het so 'n warm baadjie, jakkie aangehad en nog enetjie aangesit. Right. Maar koffie, ek kos drink 'n koffie. Cheers. Ja, Lucas. ek dink dis net van pas om te sê begin 'n oggend as jy wakker word met 'n glimlag en die tweede ding is 'n lekker koppie koffie. En ons span het gesorg dat ons koffie het vanoggend, maar weet jy wat, ek dink ons moet vir ons groter bekers. I also think these small cups of coffee, they don't really. Maar weet jy, hierdie is eintlik 'n slow town koffie. Dis nie enige koffie nie, hoor. So en ek sê dit vir 'n rede. Ons moet miskien kyk of iemand dalk vir ons iewers 'n lekker beker koffie of lekker bone skenk. I think what we can also arrange at some stage is a battle of the coffees. Ja. So we'll get a whole bunch of barristers in, and then we'll see. I mean, can you imagine life without coffee, Doug? Wie wat doen ons? Die ouens wat vir ons kyk, hulle bestuur vir ons boodskappe van watter koffiebone hulle die meeste hou. Met ander woorde, kyk as mens 'n klomp koffiebone en dan moet ons nou net uitwerk wie gaan die beoordelaars wees, want ons wil aan die einde van die dag 'n koffiekoningin of 'n koffiekoning hê of 'n koffieboonkoningin of 'n koffiekoning. Ja. Wat dink jy daarvan? A coffee bean queen. A coffee bean queen? Ja, ek dink dit kan werk. Yes, So miskien vir die van julle wat op hierdie stadium hier met ons is vir ons eerste uitsending. Onthou dit gaan nou in die oggende wees wat ons gaan saam kuier. Hierdie tyd van die oggend. Ons maak dit 'n gemoedelike tyd. Ja. Dat jy lekker by jou kantoor sit met 'n koffietjie en 'n toebroodjie of 'n beskuitjie. En dan kuier jy saam met ons hier by Infostream Namibia. Hierdie is weliswaar ons eerste uitsending. Ons heel eerste uitsending uit Namibia uit vir Namibia en natuurlik also the rest of the world. Ja. En ons het nou al ons eerste kykers hierso op Infostream Namibia. Sê goeiemôre vir Charlene Burger, sy het al klaar kommentaar gelewer. En ja, ons is hierso om we are here to inform, educate and entertain. Ja, want ouens vra vir ons nou waaroor gaan julle gesels? Ja. Weet jy, ek en jy het besluit ons gaan uit die politiek uitbly en uit kerke se sake uit. Ja. Maar nou is dit moontlik? Ek weet nie of dit heeltemal moontlik is nie, want die vonke spat behoorlik oor brandstofpryse. En hierdie is eintlik nie vonke nie, hierdie is al vlamme. Hierdie brand al hoog met 'n dreigende situasie vir Namibië dat brandstofstasies volgende week geen brandstof wil lewer. Hierdie ding het nou al by die minister gedraai.
En die koerante berig verskillend daaroor. So voordat ons daaroor gesels, want ek wil daaroor gesels, dan wil ek ook gesels oor die voedingsprogramme by skole. Ek weet nie of jy geweet het nie dat 500,000 kinders in Namibië is afhanklik van hulle kos wat hulle by die skool kry. En dit is meeste van die tyd die enigste kossies wat hulle het. My word. 500,000, daardie jaarlikse begroting om daai kos te koop en vir daai kinders te gee, is 80 miljoen. Nou, do I understand this right? There are 500,000 children possibly going to school just to get a meal. Ja, wel dit ook. Jy kan so daaroor dink as jy sou wou. Right. Jy weet, dit gaan net hieroor dat die daaglikse porsie van daai kinders, dink bietjie mooi daaroor Kaffie, is 125 gram. 125 gram is die porsie kos wat so 'n kind kry en daar's amper 424,000 wat afhanklik is van die skole voedingsprogram. Ons kom nou terug so. Die ander goed waaroor ons gaan gesels is ons gaan gesels oor gesondheid, health issues. Jy het al klaar bietjie voorbrand gemaak vir ons. Ja. Ons gaan definitief gesels oor toerisme. Toerisme het swaar gekry die afgelope 2 jaar, baie swaar gekry, ons weet dit. En ons het met 'n paar mense gaan gesels wat weer op hulle beurt teruggekom het na ons toe gesê, kom ons kyk na toerisme en alle fasette van toerisme, want wat mense nie weet nie, is dat tot die toebroodjies wat jy koop by Superspar, of by Woerman Brok, of die vrugte, die groente, alles het ook 'n impak op toerisme. Ja. Want as jy by 'n dorp gaan bly of by 'n plek gaan kuier, gaan jy iewers op pad brandstof ingooi, jy gaan kos koop voordat jy nog by jou kampplek of by jou bestemming gekom het. So ons gaan na alle fasette kyk. The thing about tourism, and we spoke to an expert yesterday, Dan Roo, there are still certain areas in Namibia that are being affected by the post-COVID, if that is what we can call it, by the post-COVID situation in Namibia, where tourism is still at an all-time low. And we all know what tourism does for Namibia, a big country with a small population like ours. And I think Namibia is currently sitting with a unique set of obstacles and challenges. And we've got the issue with the service stations that now clash with the government, and this is in one of the local newspapers this morning. The fuel saga is incredible. What is currently hande uit te ruk en nou sê die ouens dat daar is kontak gemaak met die minister en hy het sekere toegifte gemaak. Ons weet nie presies wat dit is nie, maar dat van die vakbonde, veral die taxi vakbond en daai unies is hulle is bereid om aksie te neem. Nou het ek en jy vinnig gesels vanoggend oor kos dink nou net sou die vulstasies nie brandstof lewer in die volgende week nie of die afsienbare paar dae. Ja. Wat se impak gaan dit op hierdie kleinkarige ekonomie van Namibië hê? Net 'n week. Vervoer. Ouens wat met trokke moet in en uit hierdie land. Dit gaan Namibië affekteer, maar dit gaan ook Suid-Afrika affekteer en vice versa. Dit is 'n week van groot krisis. Ons gaan nou met een van ons experts praat. We will be talking to one of our transportation and logistic experts, Sean Fallis, in the next couple of moments to hear what they've got to say. But what the Namibian is reporting this morning, and this is where the interesting thing comes in, and I quote, they say petrol is coming in at the port of Walvis Bay at about $8 a litre. Yeah. But service stations are not getting any profit and want to know where's all the money going. So if you can imagine, it's landed, the petrol, diesel for that matter, is landed at $8 at Walvis Bay. However, we are selling it at $22 at the service stations. Where is all the money going? And huge speculation has it that this could be a political issue in the background. Omdat dit aanloop het tot 2024. Tot verkiesings. Exactly. Because the speculation is, is the ruling party involved with this? That is the big question. Because the entities that are all involved with this is, first of all, the Ministry of Mines and Energy.
Then we've got NAMCOR, who in effect is the regulator. However, NAMCOR is now putting up service stations all over Namibia, and everybody's saying, is it right that a regulator is also allowed to partake as in the retail market, in the private sector? Should the regulator not remain the regulator? And the question is, does the ruling party have enough funds in terms of the elections in 2024? Yeah. And is this not just, a medium and a channel of getting the money into the ruling party? And that is, of course, speculation. Dit is so, maar ek dink ons moet miskien kyk of ons kan kontak maak met Henny Creer. Hy is die voorsitter van FAFA. Hy sê wat hom aan betref het die minister toegewings gemaak en hy sê ook dis nie asof hulle liefdadigheidsorganisasie bestuur nie. Right. Ek haal dit aan uit vandag se koerant. Hy sê die bedryf moet in elk geval staking of nie staking nie, want hy wonder of 'n staking die regte uitweg is en sou dit die oplossings bied of die regering verder attent maak op die feit dat die brandstofverskaffers in 'n krisis is. Yes. Want dit lyk weliswaar asof hulle in 'n krisis is, maar hy sê hy dink nie. Hy glo nie dat 'n staking sou die regte uitweg wees nie. Vergader om 'n tafel en kyk of hulle die dinge kan uitpraat. Maar hierdie ding brand nou soos veldbrande en dit gaan 'n klomp mense raak. Ek wonder of ons dalk vir Sean kan, ek wil net graag asof vir Sean in die hande kan kry. En ons sit hom sommer op speaker mic. Yes. Net graag hoor what does he have to say? Ja, en sou so iets gebeur. Kom ons hoop van harte, daar gaan nie so 'n staking wees nie en hulle gaan nie die brandstof of die vulstasies toemaak nie, maar sou dit gebeur, wat beteken dit vir 'n ou soos hy? Exactly. Good morning, Sean Fellis. You are now live on Infostream Namibia. Are you well? I'm very good, thank you, Hannes. Sean, Dirkas and myself, we're currently talking about the fuel situation in Namibia. I'd just like to know, obviously you've read the newspapers and you as a logistics expert, you're very close to fuel costs. What is the current situation in terms of these rising fuel cost prices directly for the logistics industry? What is happening currently at the moment, Hannes, is if you're in the industry and you're moving freight between South Africa and Namibia, in the past, because when the fuel rates were nice and low, we used to have a lot of overnight express, which means small parcels run overnight quickly into Namibia and the client pays and he's very happy. But with the increased fuel prices recently, people are now consolidating their freight. They are not using the overnight service as they used to in the past. Right. And so effectively, where you had, say, for example, 30 or 40 overnight collections in a week, you are down to about 10, 11. Wow. So because of the fuel increase, because every time you invoice a client, you are invoicing approximately 18% fuel surcharge, and that is huge. That is incredible. Do you think that in terms of the future, in terms of fuel prices, that we are possibly going to see a reduction soon, or are we just going to have to face forever increasing fuel prices? My concern is the war in Ukraine, and if that war carries on, we'll be getting increased fuel rates. That's a guarantee. Right. Ja, Sean, die ander ding wat ek wou vra is, ons lees nou oor hierdie die moontlikheid en ons hoop van harte dit gaan nie gebeur nie, maar gestel nou byvoorbeeld dat vulstasies in Namibië gaan vir 'n week lank nie brandstof voorsien aan verbruikers nie. Hoe sou dit jou industrie raak en ander industrieë in 'n kwessie van 7 dae? That's going to affect everybody. It's going to affect the wholesale industry, the logistics industry, the retail industry. Can you imagine if you're driving a Superlink up from South Africa and you must fill up in Karlsburg because you have no more fuel left? Ja. Then you stand. You're standing for a week. Ja, korrek. So dit gaan ook die verskaffer uit Suid-Afrika en vice versa in Namibië gaan almal raak. Everybody. Ja. Everybody. Ja. En ek verstaan wat jy sê. So, kom ons glo, en soos ek sê, ons moet kyk of ons dalk vir Henny Creer in die hande kan kry. Maar kom ons glo van harte dat onderhandelinge sal plaasvind, verdere onderhandelinge, en die ministerie en die minister het gereageer op die briewe en die klagtes.
Dis al klaar 'n goeie teken en hy het sekere toegewings gemaak. So kom ons hoop dat hierdie ding afgehandel kan word op 'n ander manier. Andersins gaan dit weer 'n effek hê op uitvoer en invoere en die pryse daarvan. I certainly hope so. Because Dirkas, just to give you an idea, a Superlink in the past, let's give it ballpark, about 6 months ago, a Superlink total cost to company would have been about 38,000 Rand per trip. Joburg to and terug. Nee? Ja. Now, it's in and around 60. Wow. That is fuel, labor, all these things are adding up. Right. Yeah. And I mean, Namibia is typically a country, we import almost everything, isn't it? That is the problem. We rely on trucks. We don't have a rail infrastructure anymore. Right. So it's trucks and only trucks. Ja. Nee, ek verstaan. Ons sê vir jou baie dankie vir jou tyd en vir jou insaag en jou bydrae. Dis wonderlik om met julle manne te kan gesels. En in die toekoms gaan die gesprek gaan daaroor gaan dat ons mense gaan nooi hier by ons kom koffie drink en ook dus telefonies met hulle kan kontak. I'll say, and by the way, gentlemen, good luck. Dankie. Well, there we have it. Nobody but Sean Fallis from FJ Logistics. Hearing it from the horse's mouth here on Infostream Namibia. It's a bit shocking, isn't it? Nee, I mean, wow. Ek kry skoon hoendervleis as ek net daaraan dink. Yes. Maar Kaffie, ons sal hierdie ding nou dophou want kyk, dit kook nou al van die af eergister. So ek dink wat dit aan betref, ons maak ook seker, ons het dit ook gesê in ons toetsuitsending, maak seker dat julle ook die koerante, die nuusblaaie ondersteun. Ja. Jy weet, hulle het ook, die ouens doen moeite om die berigte te bring, om nuus vir julle te bring en so meer. En dit is tog belangrik dat ons hulle ondersteun. Ons is ook 'n platform. Yes. Jy weet, ons gaan julle entertain, ons gaan praat oor vermaak, ons gaan praat oor toerisme. Ons gaan praat oor die hoogtepunte wat in die koerante aangaan. Maar Kaffie, ek dink jy het een daar. This is absolutely amazing. Also, the local newspapers reporting on this. The German newspaper, the Allgemeine Zeitung, is reporting this beautiful picture that we have here that has now officially been opened in the United States by the James Webb telescope. Lees hom so vir ons van daar af. Well, basically, I can read it in German. Ja, das ist gut so. Die Zeitung berichtet, dass von der US-amerikanischen Weltraumbehörde NASA zur Verfügung gestelltes Bild zeigt den Galaxiehaufen SMACS 0723. Now, this is like a lot of talk, but effectively, and I'd like to share this with you. You can basically just see it over here. We have this wonderful picture, and this is just of a specific portion of the picture that the James Webb telescope took, and it just basically shows thousands of galaxies. And the interesting thing here, because this basic picture of this that we can see over here represents basically a grain of sand. It's a grain of sand in the entire universe. Yeah. And that just puts it into perspective how small we really are. And we've got worries, isn't it? Everybody's worried. Hulle sê dat hierdie ruimteteleskoop het maandag die diepste infrarooi foto ooit in die geskiedenis geneem. Right. En dit toe nou ontleed. Incredible. Gaan lees bietjie meer daaroor. Ons gaan terug na van ons hoofberigte toe. Ons het dit daar op die algemeen, ek is seker die algemene berig ook oor die brandstof. Die Sun definitief het hier service stations threatened to shut down. Ons het hierdie ene marine phosphate to produce more jobs than fishing. Dis is 'n interessante ene van Chris Brown. Gaan lees bietjie meer daaroor. En dan kom ons gou terug by hierdie mieliepap tot groente vir kwesbare leerlinge. Right. Ek dink dis tog belangrik dat hy ook net dit gaan lees en verstaan waaroor dit gaan. As jy kyk, hulle praat hier van 'n jaarlikse begroting van 80 miljoen, 424,000 leerlinge in 1586 skole, Kaffie. Waar en dit is hierdie program, hierdie voedingsprogram of voedselprogram bestaan uit meer as 80% van die staatskole. Nou alles brandstof, hierdie verhoging, hierdie ek wil amper sê hierdie onderlinge gevegte wat aangaan, affekteer ook uiteindelik hierdie kos en die voorrade wat na daardie skole toe moet gaan en gestuur moet word.
So ek dink dit is karig al soos wat dit is. Weet jy wat, die mieliepap het soja aan en dit maak dit nou proteïenryk, terwyl die res van die droë bestanddele is basies sout en suiker. En dit is dit. Yes. Jy weet, en die kinders moet gevoer word. Dit is eintlik skokkend. Yes. And can you imagine if we don't have fuel? Ja. Next week. Presies dit. Nee, ek hoop van harte die ding gaan verander. Dit is baie interessant dat die Afrikaanse Dagblad die twee stories al twee op die voorblad sit. Dit sê net vir my dat dit eweens belangrik is. Aan die een kant brandstofpryse, ja, dit is in 'n groter fond gedruk, maar boaan die eerste berig gaan oor die voedingsprogramme in skole en hoe kwesbaar dit is en hoe swaar hierdie kinders kry. Dit is vir my, ek sê weer, ek kry hoendervleis as ek dit net lees. Kom ons kyk wat er ander, hier's 'n ander interessante berig. Dit gaan oor the new pain epidemic linked to COVID-19 and lifestyles. Dis my baie interessant dat mense sê dat en ons moet met 'n paar ouens gesels oor pyn. En hoekom baie mense soveel pyn beleef na COVID. Ja. Dit is so dat baie mense het gedurende die COVID kom ons sê pandemie tydperk het baie meer pyn beleef. Want ek het al gewonder of dit nie die onderbewussyn is wat stres veroorsaak het. Want jy's heeltyd het jy hierdie vrees van dood. Ja. Jy staar die dood in die oë. Wel, as jy kyk hoeveel mense, ja, almal bel jou. Yes. Dis familie, dis vriende. Ek bedoel in ons kringe alleen. Het ons mekaar elke oggend gesien en die eerste ding wat ons sê is, het jy gehoor? Yes. Het jy gehoor? Jy weet, en ek verstaan dat baie mense gesê het, hierdie ding was a matter of the mind, maar ek kan vir jou sê, as jy kyk na die grafte en mense wat afgesterf het, it was a little bit more than that. Exactly. And I think during the COVID time, all of us worldwide were basically staring death in the eye. And that tenses people up. And from that, you then tend to get, and I'm not a medical expert here, have deferred pain either in the lower back or in the shoulders, in the neck. We'll be speaking to one of our experts sometime during the course of the week in terms of this. Maar this is so concerning. Weet jy wat, Kafie, die ander ding is mense het minder begin oefen, want hulle wou uit die aard van die saak nie uitkom nie, dit verstaan ek. Dit verstaan ek heeltemal. Mense het nie meer geweet wat hulle eetprogramme of dieet moet wees nie. Ek haat die woord dieet. Ja. Jy weet, maar ek bedoel, kom ons gebruik dit, ek dink die 4 pilare waarop pyn staan. Die een is definitief stres, die ander een is ongereelde oefeninge of die feit dat mense, bitter min mense, 'n mate van oefeninge doen. Die ander is dieete of hoe ons eet en dan ook kry ons genoeg slaap. Yes. Jy weet, hulle sê hoe ouer jy word, hoe minder slaap jy, maar die punt is jy moet nog steeds 'n gesonde slaappatroon het. Anders te lei die een tot die ander ene. En ons gaan definitief met die medisyne daaroor gesels. En hoekom is dit so dat van die mense maande nadat hulle COVID gehad het, nog steeds soveel pyn beleef? Yes. Hoë bloeddruk byvoorbeeld beleef. Daar moet redes daarvoor. Jy weet, angsaanvalle. Ja. Wat veroorsaak dit? So ek dink ons moet 'n bietjie kyk na 'n paar ouens wat dalk met ons gaan gesels oor gesondheid, gesels oor wanneer moet jy 'n dokter gaan sien? Yes. Dis nog 'n vraag wat ek het. And what they're saying, when should you be seeing a doctor? And on the page here in the newspaper, you basically have got a pain scale. Yeah. And what they're saying, there are a couple of factors, in fact 6 of them. First of all, you have to ask yourself, where on my body is the worst pain and which type of pain is it, and allocate it to a scale of 1 to 6. How intense is the pain on a scale of 1 to 10? Does the pain radiate, let's say, into your arm or into your leg? We're talking here pins and needles. How long have you had this pain? Because a lot of us experience pain, but we just kind of, it becomes, and you just put it on the shelf. And what is the 24-hour pattern of pain? And according to that, if you are basically getting to the, let's say, the 7, 8, 9s and 10s on the scale, then you certainly should be seeing a physician. Ek dink ons moet hierdie artikel bietjie verder vat en ons kry miskien 1 of 2 mense om met ons te kom gesels. Right. Want onthou jy die in die ou dae, ek gaan nie sê my pa nie, maar ek weet daar is paas wat altyd as jy gesê het pappa my knie geseer of my voet is seer of ek het 'n kop seer, dan het hy gesê hou op klaar. Jy weet jy's nie 'n babatjie nie. Jy weet. Ja. Of hou op klaar want
dis niks nie, dit sal weer weggaan, soos wat dit gekom het, sal dit weggaan. Right. Maar ek dink tog, dit sal interessant wees om te gaan kyk, of met iemand te gesels oor hierdie, soos wat jy gesê het, the scale of pain, en wanneer moet ons wat doen, want dit gaan oor ons gesondheid en beïnvloed ons aktiwiteite elke dag. And please remember, this is all linked to the COVID-19 epidemic. But I've got an interesting question maybe towards you, Dirk. Yeah. What about our elderly people? Wel, soveel so 'n probleem, want baie van die mense het dood eenvoudig nie meer mediese fondse nie. Ja. Jy weet, en daarmee sê ek nie, hulle kan nie behandel word nie. Daar is natuurlik hulp beskikbaar, maar dit is voorwaar 'n groot probleem. Dat van ons ouer mense wat regtig waar swaar gekry het in die COVID-tyd, moet op hierdie stadium maar hoop en bid en vertrou dat omdat hulle swakker geword het, omdat hulle soveel pyn ervaar, dat daar hulp sal wees in 'n mate en hulle toegang tot die medikasie om die pyn te verlig. Yes. Maar ek weet van baie gevalle waar daardie ou mense dood eenvoudig letterlik elke dag in pyn leef. En maar net hoop dat dit weggaan. Yes. So ek hoor wat jy sê. En dit is net vir interessant dat die COVID ding het so half stil geraak, maar ek sien nog steeds en ek lees nog steeds hier en daar dat die hospitale en dokters spook maar nog met ek het die naweek byvoorbeeld dit ervaar in Swakop, waar jong kinders met COVID weer gediagnoseer was en opgeneem is vir behandeling. So dit het stiller geraak, maar is definitief nog nie weg nie. Yes, yes. Kavi, ons praat so van ons praat so van siektes en siektes. Yeah, but here's one particular aspect which is basically always put onto the second and the third pages of the newspapers. And an interesting thing is the Sun newspaper here reports, you know that we are experiencing a huge drug problem in Namibia. Yep. It's just getting slowly but surely out of hand. And the Sun is reporting that drug arrests from 2019 to 2022 have basically escalated to the point that we're talking of a total amount in drug value of 11,940,000 Namibia dollars. And here we're talking that arrests have been made. 525 suspects have been arrested during this period, of which 393 are men and 79 are women. And believe it or not, we also seem to be developing a little bit of a drug problem in our schools. Ja, maar Kavi, dit kom al 'n tydjie saam. Dit kom al 'n tydjie saam en ek dink bitter min ouers is bewus daarvan dat dit werklik 'n probleem is. Yes. En weer eens moet die ouers die gedragspatrone van die kinders baie fyn dophou. Ja. En sien, jy weet, hoe hulle reageer. Partykeer raak hulle baie emosioneel. Ja. Jy weet, angstig. En as die ouers regtig waar 'n belang het by die kind se gedrag, sal hulle vinnig optel dat daar dalk iets fout is. Ek sê nie dit het te doen met misbruik van dwelms nie. Ek sê nie dit nie, maar dit kan ook 'n bydraende faktor wees. Yes. And if you are experiencing something like that, please go and seek help. Help is available. Yeah. And maybe just, keep a bit of an eye on the children as well. First of all, like Dirk said, their behavioral patterns. And have a look if there are not possibly some household items that all of a sudden are gone. Weet jy Kavi, ding wat my weer eens, jy weet, ons kan seker dit debatteer en mense inkry wat daaroor praat. Ja. Maar ek het nou byvoorbeeld doen nou moeite en ek praat nou sommer van restaurant, ek praat van sportbyeenkomste. Ek praat van feeste. 'n Ding wat ek swaar verwerk op hierdie stadium. As jy kyk na ons jong mense en almal for that matter. Yes. Ons kan nie meer by mekaar kuier en lekker braai en gesels nie. Dit is letterlik asof ons by mekaar kom en die eerste ding wat ons doen is ons maak ons selfone op en dan begin ons vir mekaar lees wat se WhatsApp se kry. Of ons vir jy die ene gesien, kom ek forward vir jou die grappie. Ja. Maar die dae wat ons kon sit en gesels oor vandag en gister se sake, van familie se stories busy en die toekoms. disappearing. Nee, maar nou kom dit by kinders en ouers. Ja. Dat kinders dring daarop aan en hulle moet dit hê. En ek kan nie glo. Ek was nou onlangs by skole aktiwiteit gewees
waar jy letterlik skole in span het, kinders in spanne, wat almal op hulle selfone sit en besig is en geen ag slaan op dit wat op die veld plaasvind of op die baan plaasvind. Yes. I always say, if you are really missing your children and you don't see them anymore, just switch off the Wi-Fi, then they'll come out of their rooms by themselves. Maar weet jy wat ons as volwassenes, in die oggende staan ons op. En die eerste ding wat ons doen is ons gryp ons selfoon om te kyk, het ek iets uitgemis. En ek noem dit maar net. Ek dink ons moet hier in hierdie knushoekie van ons moet ons begin so bydra elke dag wat ek sê maar net. Yeah, but the thing is, such a cell phone or smartphone especially is such a controversial device, just that what Dirkus is saying, but if you don't have a cell phone, you can't do business. Jy is heeltemal reg, alles het geskuif soontoe. Die internet, ons praat oor sosiale media, die betrokkenheid daarvan. Gister het ons lank daaroor gesels, oor hoe belangrik dit geword het. En 'n vriend van ons wat kom kuier het by my in koffie, die eerste ding wat hy gesê het, is, en ons was stom geslaan oor die inligting wat beskikbaar is, maak 'n rekenaar oop, draai dit so en sê, nou kom, ek gaan nie vir julle dit vertel nie, ek gaan vir julle wys wat julle alles hier kan kry. Ja. En dit was dit. Ja. Vroeger jaar het ek gesê, kom ek vertel vir jou en ek deel met jou. Yes. So, nou is dit, maak dit oop en sê, kyk hier, jy kan dit daar kry. Goed, 10 uit 10 daarvoor. Niks fout met vooruitgang nie. Ons praat van die sosiale bestel van ons kinders en van die samelewing waar hierdie goed dood en verrig net oorgevat het. And that is why I love these coffee shops so much, that basically on a board they say, we don't have Wi-Fi, talk to each other. Speak to one another. Hoorie, ek moet hom sê, ons kan seker maar sê, dat dankie vir Motor Merch, vir die koffie en Motor Merch en Bikerbaan vir die mop hangout, waar ons gaan kuier. So, ons tyd begin ook nou al op 'n kol raak, wat ons seker moet Kobaai sê. Ons het 2 items wat ons net gou moet aan werk. En dit of net sê, en dit is natuurlik ons weer, our Namibian weather. Okay, so the first question that I have in our first stream, Dirk, shall I use the weather that is provided by the meteorological of Namibia? Ek dink so. Do we trust this? Wel, kom ons kyk, ek gaan kyk wat sê die koerante se weer, want hulle gee ook weer, maar daar's niks fout. Kom ons kyk of ek dit kan kry. Ek vergelyk sommer met een van die dagblaaie. Nou kom ons kyk wat sê jy daar. Okay, so the meteorological service of Namibia is saying sunny and warm in the south and northwest, elsewhere partly cloudy and warm to hot. I'm not getting warm or hot. I'm freezing. Then the coast partly cloudy and mild with fog patches this morning and the wind light moderate to southwesterly. Maximum temperatures throughout Namibia. Today in Windhoek we can expect maximum of 23. Going to the north of the country. Wat is die minimum van Windhoek as jy gou daar kyk? Vanoggend was 7 grade. Okay, maar hierdie ouetjie sê dit is 3, maar ek dink hy is seker van A. Of van die lughawe. Wow. Goed. Okay. Windhoek, okay, is 23. We are looking at Ondangwa this morning. Let me just find Ondangwa, 27. We're looking at the north, 27 degrees. Then going more to the east of the country in Beitepos and Gubabis, 25 degrees maximum. And in the south, Keetmanshoop at 25. Ja nee, ek het dan strook dit met hierdie ouens. So ek dink ons kan sê hulle is redelik goed as dit kom by die weerpatrone en reënpatrone. Dan kan ons na Kobus se kaarte. But this is all good and well talking about the weather of today. What about the weather for tomorrow? Ja. Okay. So the meteorological service is saying that tomorrow partly cloudy and warm. In the northeast, elsewhere sunny and mild to warm. We're looking at minimum temperatures here in the capital. Tomorrow is 8. Ek het hier ook Oshikati 29, jy kan sien hoe lekker warm is dit in die noorde. En Keetmanshoop 26, is nie sleg vir Keetmans hierdie tyd van die jaar nie, maar dit kan verander in 'n dag of 2. Koffie, ons voordat ons gaan begin tot sien sê, dink ek is dit baie belangrik om vir ons kykers op hierdie stadium in die eerste plek. Baie dankie vir die van julle wat ingeskakel het. Ons gaan kyk nou of ons so 'n paar kommentare. Ja, Alwyn Grom sê, wat sê alles? Hy sê Dirk moet ons deel hoe hy nog so 'n mooi en vol bos hare het. alles. Alwyn, you were saying this morning that it's time for a haircut. Ja, hierdie bosbaard is direk te wyte aan Alwyn Grom se uitdaging 'n paar jaar gelede. So dis te wyte aan Grom. Ek dink ons moet jou hier kry, alles. Laat jy bietjie kom gesels met ons oor 'n paar dinge
want ek weet jy het 'n klompie goed wat jy in die mou voer. Ons ken vir alles so. Maar ek wil tog net die KVO's moet verduidelik, en jy kan miskien dit ook in Duits doen aan ons Duitse kykers. Ja. Julle is welkom om deel te neem aan hierdie program. Infostream Namibia gaan juist daaroor dat ons besoekers hier wil hê, hier by ons kom sit 'n koffie drink, saam met ons gesels. Julle gaan ook die geleentheid kry en julle het die geleentheid om op ons program te adverteer. Reklameer wat jou produk is. Kom vertel vir ons van 'n nuwe produk wat jy het, 'n nuwe besigheid wat jy begin, en dan natuurlik vir ons ek wil amper sê meer gevestigde handelaars, besighede. Julle is baie welkom, ons gaan met julle kom gesels oor spesiale projekte wat julle mag hê, en ek noem hulle sommer van Pick n Pay tot Nictus, van Woerman Brok tot Spar, van M&Z tot Toyota, miskien omdat ons met ou Bas Frans en Dongo gaan gesels. Yes. Van Shilongo Leer tot julle praat MTC, almal is welkom om deel te word van Infostream Namibia, want dit gaan hieroor dat ons inligting wil deel met mekaar, Yes. Regstreeks, en soos die boodskapies wat ons nou hierso kry, soos alles en nou, ons gaan dit met julle deel, so julle kan saamgesels op hierdie oomblik. So jy stuur 'n boodskap, vra 'n vraag, dit wat ons nie het nie, doen ons. Ons gaan ook mense skakel met hulle telefonies gesels, soos met Sean vanoggend. En dit is waaroor Infostream Namibia gaan. What Dirk is saying, we are here to help you with your business. Okay, gesels jy 'n bietjie met die Duitsers? Natürlich unsere deutschen Gäste hier, Infostream Namibia. Wir sind hier, um Informationen mit Ihnen zu teilen, auch natürlich, was in Namibia los ist. Und wir sind eigentlich hier, um Ihnen zu helfen mit Ihrem Geschäft. Also nehmen Sie teil bei Infostream Namibia. Sie können uns einfach nur einen Kommentar schicken. Dann teilen wir das mit unseren Hörern und natürlich unseren anderen Gästen. Also nehmen Sie teil bei Infostream Namibia. Ja, en as jy 'n spesiale projek het, of dit nou sportdag is, en of dit nou 'n gemeenskapsprojek is, en kunstenaars, soos die Iwe meneer Kaufman en KV homself, hier gaan ons regstreeks uitsaai van daai dag af, van daardie plek af, musiek maak. And of course, sport. Ja, ons kan. Do you know what's the newest thing in sport, by the way? What? The newest, hottest thing in sport is, never mind rugby and cricket and all those normal things and Wimbledon and what. There's big speculation that Formula One is going to come back to South Africa in 2025. Maar blijkbaar is dit. But it's not been confirmed. Okay. So rumor has it that it is coming back to South Africa, and it's going to be at Kyalami. Wel, ek het dit ook gehoor, en van redelike betroubare bronne dat dit gaan gebeur, en raai van waar af gaan ons uitsaai? Van Kyalami af. Seker. Believe me, if that happens, Dirk and I will not be in Namibia. Ons gaan ons hele span saamvat. Ons gaan definitief van daar af uitsaai. En nog 'n ding wat ek nou wil sê, ek dink ons begin ons plekke bespreek. Maar ons het mos nou ons in toerisme, wat ons kan help. Met 'n uitruil ooreenkoms. Met ander woorde, ek doen ietsie vir jou, jy doen ietsie vir my. Yes. Dit kan net werk. Ja. En ons sal definitief nie net 'n dag daar wees nie, ons sal seker 'n paar dae daar moet wees, want ons moet met al die renjaars gesels. Ons hoop ons kan hulle in die hande kry. Maar daarvan gepraat, ons sal ook met ons sportuitblinkers hier in Namibia ook lekker gesels. So laat waai met ons boodskapies, ons is môre weer terug. Yeah, we'll be back again tomorrow. Don't go away. Ja, en baie dankie vir die span en dankie vir almal wat bydraes lewer vir ons. Ons sê eers groetnis tot môreoggend, mooi loop.